Hallo, welkom hier so by Farmbook. Ok, Nampo Kaap 2019, soos julle kan sien, paar wolkies in die lig, net genoeg om het lekker koelerig te maak, en ek dink hoekom jy ons so baie van die skou hou, want het reen gewoonlik. So, maar, kom ons praat een bykie oor die omgeving, hoe die ouens die goed te doen. Ek weet hulle sny dit plat en tel het op en al die lekker nommers. Nou, Jan Hendrik van Klaas gaan my nou bykie vertel hoekom en waarom, want ek verstaan nie. So, Jan Hendrik, hoe lyk die dinge? Nee, môre André, goed dankie met jou man. Nee, rustig, sê gou vir my. Ok, hier Overberg area, ek sê nou die Overberg en sovoorts. Ek weet die ouens sny hulle hulle gewasse plat en dan tel hulle dit op met die pick-ups na die tyd. Verduidelik my eers gou, hoekom doen jy dit? Hoekom steek ek jy sommer my koringtafel in nie? Man André, hier by ons raak die winde net, dit raak net te sterk. So wanneer jou graan te ryp is, waai die wind die koring of die graan uit die aard uit. So hy waai hom letterlik uit die aard uit? Hy waai hom letterlik uit die aard uit. Soos wat jy ryp graan mag gaan vryf met jou hand, dit is wat die wind hier by ons doen. So ons sny hom plat, laat hom lê en dan kom ons agterna met die opteller. Ons kom tel hom op. Dit is ons Klaas Swathup 450 opteller. Is een, wat die naam sê, is 4,5 meter opteller, 15 voet. So ja, ons wind laat het net nie toe dat ons graan te lang op die lande staan. Maar sê vir my, ek wil net gevinnig terugkom en ek wil nou by die optelproses kom, want dit fascineer my baie. As jy hom nou plat snij, want op wat stadium sal jy hom dan nou afsny? Snij jy hom nie al per tyd keer plat voordat hy dan nou fysiologisch ryp is al nie? Dit is net voor die oes, wanneer jy hom nou sal oes, snij jy hom plat. En dan laat lê gewoonlik die manne, dit hang allemaal van jou weer, hoe warmer dit gaan wees, hoe vinniger gaan jy hom oes nadat jy hom plat gesny het. So, partij keer leer dit een week, partij keer twee weke, voordat jy dit eers optel. Maar dan moet jy ook nou weer pas op vir die reen, so jy moet jou weer redelik dop hou. En as jy hom plat sny in het reen, dan is die graan maar gewoon om uit te loop. En dan jou skepel en alle goeds in sy glorie, en ek weet mos hoe smaak hulle oor gars. Blijkbaar kan jy net bier maak met een sekere type gars. Nou, en sê vir my dan, as het by die komerie optel, so wat die ouwens doen is, ek neem aan hulle vatte plat sny en dan gooi jy hom in een windry, nee? In een windry, ja. Ok, en jy sê dan leeg gewoonlik een week? Ja. Give or take. Ok, nou kom jy nou met die opteller. Nou, verduidelik nou vir my, teenoor, want die ding het nou sulke, het so rubber belt besigheid hiervoor, en in plaas van een gewone pick-up, wat soos een baler pick-up werk, wat maak die ding beter? Kijk, mis nou die rubber tankies wat so bykie meegee, so jy kan hom laar stel en jy kan hom... So daar is rubber tankies wat hy daar op het? Dit is rubber tankies. Jy krij een langer type tankie wat die ouwens ook lief is om op te sit, as jou graan nou dieper in die stoppels inlee. En jy krij hom hier opgetel, soos wat ons die afgelopen tyd sukkel, is ons graan baie korter. So die boonste deel wat jy afsny, gaan lee tussen die stoppels. So ons sit dan een bykie langer pick-up tankie op om hom opgetel kan kry. En dan het jy jou wieliekie wat jy kan stel waar jy hierdie belde nader in die grond kan kry of hoër van die grond af kan kry. So uit verskillende verstel. O, so jy stel hierdie oukie nou daar so en dan... Ja, hier so sy verstelgate. Waar jy hom een bykie hoër of een bykie laar in die grond, maar hoe nader jy hom in die grond gaan stel, hoe vinniger gaan jou tankies afwerk. En dit wil jy ook ons nou nie heen nie, want die belde vat ook op baie tankies. En dan sê jy vir my, hoeveel kapasiteit, wat se kapasiteit kan ek hier dier hierdie ding gedruk kry? Daar is mense wat dubbele windrye sny, 35 voet dubbel gooi, dan het jy 70 voet. 35 voet dubbel? Dan sit een 70 voet rye, maar dan moet jou stroper ook... Nee, ek wil nou net sê, maar kan die stroper dan dit handle? Ja, dit is maar gewoonlik jou klas 9 machine, jou Lexion 770-780 machine. Maar daar is manne wat dit doen, of 60, selfs 60 voet rye, want hulle is bang die 70 voet rye droog nie genoeg uit, want dit is ook nou weer... een probleem waarmee jy gaan sit, is jou klimaat op jou graan. Ja, seker te maak dat jy tenminste... Jou graan kan lever. Ja, dat jy dit kan lever, en dit is op die einde van die dag die belangrikste. Nou, sê net gaf my model gewys, kom ons praat net gevindig specs op hierdie oukie. Jy sê, dit is die Swathup 450. Ja, ons het net ene, dit is die 15 voet 4,5 meter opteller. En prijs op hom, wat gaan hulle omtrek? Hulle is R520.000 plus BTW. R520 plus BTW. En kom ons sê, ek het nou een ander stroper, kan ek die ding op een ander stroper sit as ek wil? Dit hang af van jou jaarmodel, maar die aanhegspunte is maar vir amal. Die wat sy vierdraas al kan verstel, kan tilt,
sal die swat op of opsties kan hak. So hy sal dan kan werk. Maar nie jou Mega 204 en daai heel ou stroopers nie. Gaan hulle Nee, hulle gaan hom nie. Wel ek dink in elk geval hulle gaan die klomp goed kan wegvat. Nee, ja, ek dink ook. En sê vir my net vinnig, jy het nou opreit baie tussen die boere en al die dinge. Hoe lyk die oester die afgelope jaar? Hoe lyk die dinge het julle alright reën gehad? Man Andre, ons soek reën. Ons graan nodig nou regtig waar reën. Dit is die graan staan baie kort en ja, ek dink nie ons putte is so vol soos wat ons eintlik gehoop het dat dit gaan wees nie. Die are moet nog hulle nodig nog reën om die gewig te kry en die proteïene te kry. So ons hoop en bid nog vir reën en ja, ons hou duim vas. Nou kom ons hoop die skou bring hom altyd reën as wolkies soos daai wolkies is as hoop. Die Nampo bring altyd reën. So ons het vanoggend klaar 'n bietjie reën gehad, so dit ons voel al 'n bietjie beter. Uitstekend Jan Hendrik, dankie baie. Dankie Andre. Right, so dit is Jan Hendrik hierso van Klaas af by Nampo Kaap. So, ja, hulle tel die goed op. Ons stroop hulle net gewoonlik 'n bietjie meer effort hierdie kant as wat ons daai kant het. Nogal interessant ook oor die graan waai actually uit die are uit. So, kyk uit, ons het nog 'n klompie video's wat kom. Tot volgende keer. Groete.